Ek is Michelle Moos. Ek is Janay Petersen. En ons is deel van die Stilbaai biblioteekpersoneel. Wat ons hier vandag het, is ons het die prysuitdeling van ons projek From Reader to Writer en dit het ons saamgewerk met Paideia Homeschoolers. So wat gebeur is, deur ons maandelikse statistieke het ons agtergekom dat daar is 'n gap tussen die pensionarissen wat boeke uitneem, sowel as die kinders of jong mense wat boeke uitneem. En dit het ons aangemoedig om hierdie projek te begin, From Readers to Writers. Ja, die projek het rondom gegaan dat leerders boeke uitneem wat deur die Stilbaai biblioteekpersoneel gekies is of gekies was en dan moes hulle 'n resensie daaroor geskryf het. I'm going to call Dudley to just come and give his review on what you guys wrote. Goedemiddag allemaal. Good afternoon everybody. I am Dudley Morris and a resident in Stilbaai. My association with the library is very close because I do volunteer work at Ouma Lena's Huis in Melkhoutfontein. So I teach the young ones English, Afrikaans and Maths in English and Afrikaans and Maths. The library reached out to me to have a look at what you guys do, how you do it, and what you have done with this initiative. Ek het gesien daar's Engelse en Afrikaanse boeke wat gelees is en ek sien daar is Engels en Afrikaanse insigte wat gegee is op hierdie boeke. Ek was verbaas. So I was very touched by the identification of who you identified with in the books. I didn't read any of those books, but all I had to do was to read your summary to know you understood what you were reading. En julle het almal, en daar's nie een wat vir my kan sê julle het nie 'n lewensles daaruit geleer nie. En dit is hoekom dit belangrik is om aan te hou lees. So ek was regtig opgewonde om al julle resensies te lees en julle is almal waardige sertifikaathouers van hierdie instelling wat ek hoop 'n instelling gaan wees om te lees en om te kommentaar. Baie geluk aan julle almal. Julle het van julle harte uitgeskryf. Niemand het vir julle gesê julle moet skryf wat julle moet skryf nie. Julle was eerlik met julleself en julle het gedoen wat julle moes gedoen het. Dit was regtig 'n plesier gewees om weer die resensies te lees en ek wens julle almal geluk en die beste voorspoed van alles. I'm going to call out your names. If I butcher it, please help me. I don't mind being corrected. First we have Minke Potgieter. Na alles was die deelname aan die projek baie goed. Ons het 16 inskrywings gekry en daarom het ons besluit om vandag 'n prysuitdeling te hou waar ons vir elke leerder 'n sertifikaat gaan gee en dan het ons ook verskillende sponsors gekry, so ons sal ook pryse aan hulle oorhandig. Is a teacher. En dan ons nooi alle jong mense uit, of nie net jong mense nie, ouer mense en jong mense, kleintjies, grootes, uit om na die biblioteek toe te kom. Dit is baie lekker hier by die biblioteek. En dan kyk ook op Hessequa Munisipaliteit se webtuiste en op Facebook waar ons verskillende advertensies opsit van as daar goedjies plaasvind by die biblioteek. So julle is meer as welkom by ons.